Spikes Jack. Ok, dan het ons Diamonds Queen. Ons het Clubs 9. Ons het Diamonds 4. Queen. Ons het Clubs 8. Ons het Harte 9. Ons het Spades 3. Ons het Harte 7. Ons het Spades Queen. Ons het Diamonds 7. Ons het Diamonds 8. Ons het Clubs 2. Ons het Clubs 10. Ja, Clubs 10. Ons het Spades King. Ons het Harte 6. Ons het Harte 3. Ons het Clubs 4. Ons het Diamonds 6. Ons het Spades 8. Ons het Diamonds King. Ons het Diamonds Ace. Ons het Spades 6. Ons het Spades 7. Ons het Harte Ace. Ons het Diamonds Jack. Ons het Harte 4. Ons het Diamonds 10. Net gauw daar kom. Kus hy daar so. Ons het Harte 10. Ons het Harte Jack. Ons het Diamonds 9. Ons het Clubs Jack. Ons het Harte King. Ons het Spades 4. Ons het Diamonds 2. Ons het Clubs Queen. Ons het Spades Ace. Harte 5. Clubs King. Spades 2. Spades 5. Clubs Ace. Clubs 5. Harte 2. Net seker maak van die en ek dink hy is Clubs 7. Ons het Spades 10. Ons het Clubs 6. Ons het Clubs 3. Ons het Diamonds 3. Diamonds 5. Diamonds 5 het ons, want ons Spades 9, Harte 8. Heerlijkheid.